Ek wil met u praat oor the lostness of society. Die verlorenheid van ons gemeenskap. The lostness of people. En weet u, ons het verloor. Ons het verloor om te verstaan wat het beteken. Ons het vir ons 'n maklike evangelie uitgewerk. 'N evangelie waar die woorde van Jesus nie so belangrik is as ons eie menings nie. Jy sien, ons moet of hierdie boek glo of ons moet hom los. En as ons hom nie glo nie, dan is daar vir kerk wees geen waarde nie. Dit is nie sinvol nie. Dan kan ons by die huis bly. Kan 'n mens nogal iets anders met 'n sonndagoggend doen? Johannes 3 vers 36 sê: Wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie. Maar die straf van God bly op hom. Wie in die Seun glo, het die lewe, maar wie in die Seun ongehoorsaam is, het nie die lewe nie. Dit is 'n ongelooflike radikale woord. Broers en susters, ons moet erns vir mekaar sê dat waarheid nie relatief is nie. Waar ons nie vir mekaar kan sê, man, wat vir jou werk is goed en wat vir my werk is goed, en dis oukei. Die waarheid is relatief. Dit is nie relatief nie. Of Jesus is die weg en die waarheid en die lewe. Hy is of die waarheid of hy is nie die waarheid nie. Daar is nie twee paaie nie, want die skrif is radikaal daaroor. En ons met die hele, ons hele lewe, as Christene, word ons hele lewe deur die uitspraak van die Here Jesus bepaal. Dit word daardeur bepaal. Mense daar buitekant het Jesus nodig. Hulle het nie filosofie nodig nie. Hulle het die Here Jesus nodig wat in hulle kan inkom en hulle nuut kan maak en hulle lewens kan verander en hulle kan wederbaar. Dit is die boodskap van die kerk. Die boodskap van die kerk is 'n bonatuurlike boodskap. Dis 'n goddelike boodskap waar God kom en hy kom woon binne in my. Dis 'n boodskap wat niemand anders het nie. Geen ander godsdiens in die wêreld. Hoe lyk lostness? Hoe lyk lostness? Gaan sit op 'n paviljoen waar hulle rugby speel. En dan hoor jy die mense rondom jou praat. En ek sê nou nie al die blou bulle is heidene nie. Maar hoor hoe die mense praat. Gaan sit op Nieuweland. Gaan sit in Bloemfontein. Net op die rugby stadions. Gaan kyk na die media, die internet. Gaan probeer op enige aand 'n film kyk. En eties moreel daarna kyk, dan moet jy hele stukke net die televisie, daai film afsit. En dit help nie om te sê, soos een predikant gesê het, ja, maar ek moet weet daarom waarna die mense kyk nie. Wat is dit? Dis mos nonsens, man. In Facebook, gaan lees Facebook, gaan lees wat mense skryf. Goddelose lostness. Gaan tel 'n tydskrif op, baie van hulle. Gaan kyk na die web. Kyk na die politici, hoe hulle lieg. Kyk na die filmsterre. Die goed wat hulle leef,
die werk wat hulle doen. Gaan kyk na 1 Johannes, hoofstuk 5 vers 19, mag ek het vir julle lees. Wat sê? En daar sê Johannes, ons het lief, omdat God, nou is het by vers hoofstuk 5, 4, hoofstuk 5, wat sê, die hele sondige wereld lê in die mag van boosheid. Die hele sondige wereld lê in die mag van vernietiging, van boosheid, van stikkendheid, van gebrokenheid. Maar selfs dieper is dit. Hier staan een van die vertalings sê, lê in die mag van duivels. Die hele sondige wereld lê in die mag van boosheid. Hulle vertel, dis kolonel Archibald Gracie, vertel toe die Titanic gesink het, was daar nog een lifeboat oor wat al vasgedraai was, en toe die boot afgaan, toe was hierdie boot omgekeer, het in die water gedryf, en daar had 35 mans op die omgekeerde reddingsbootjie geklim, en in mekaar vastgehou, en toe begin, sê hulle die onse vader, al die manne, gered of ongered, onse vader wat in die hemel is, en oor die stil see, met die Titanic wat weg is, hoor jy net, ons vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom, en Gracie was op die, kolonel Gracie was op die boot, en hy sê, toe hulle opgepik is en by die land kom, hoef jy nie vir enige een van die ouens te gesê het, God lewe nie. Hulle het geweet. Hulle het geweet. Te veel van ons Christene leef asof ons nie weet nie. Wonderlike story in die Amazone, is daar 'n klein etniese groepie van 35 mense, hele etniese groep 35 mense. Hulle het hulle eie godsdienst, hulle eie taal, en dan kom 'n sendeling by hulle aan, en hy begin praat met hulle. Hulle sê, o nie, hulle ken hom. 80% van hulle sê, nee, hulle ken hom. Hy sê hoe dit gebeur. Hulle sê, een nag, sê een van die jong manne, het ek gesit, en Jesus het skielik in my verskyn. En omtrent 80% van hulle was toe reeds Christene. Hulle sê, maar ons soek iemand wat ons meer kan vertel. En die sendeling sê, kom ek vertel julle. Misschien iemand moet gaan, praat, iemand moet gaan vertel. Kom ons gaan terug in Johannes 3 vers 36 toe, wat sê, wie die seun het, het die lewe, en wie die seun nie het, nie het nie die lewe nie. Broers en susters, kom ons vat ons lewe. Ons lewe is so 'n stukkie. Dis min of meer. Ons begin hier so, jy kan dit langer of korter maak, en jy sê ons wat, ek het op stadium 50 geword, paar jaar terug. Toe lees ek hulle sê, 50% van alle mense wat 50 word, op daai stadium gaan 100 word. Sê ek vir my kinders, ek gaan my volgende gesinspartytjie, gaan ek op 99 doen, want ek is bang ek word die 100. Maar jy sien daarna, gaan ons dood en dan begin die ewigheid. En mense wat verlore is, is verlore. En dan gaan dit aan. En dan gaan dit aan en hulle steeds verlore. En dit gaan aan hulle steeds verlore. En dit gaan aan hulle steeds verlore. Misschien moet ek net my hande vinniger maak, want die diens gaan voorbij. En hulle steeds verlore. En hulle steeds verlore. En hulle steeds verlore. En hulle steeds verlore. En Leon het vir my toe 'n kort touw gekoop, om die ewigheid aan te dui.
en hulle steeds verlore. Maar jy sien, dit begin, alles begin by hierdie stukkie, alles van die ewigheid word bepaal deur wat hier gebeur. God het ons so gewaier, dat in hierdie stukkie, dat die ewigheid bepaal. Nie net nog so 'n stukkie nie. En ons is bekommerd oor dit of dat. En ons is verskriklik bekommerd oor ons gesondheid. En is sleg om siek te wees. En ons is bekommerd oor hoeveel geld ons het. En ons is bekommerd oor of ons bevordering gekry het. Maar dit stop hier so. En dan begin die ewigheid. Of in 'n totale verlorenheid, of in 'n ewigheid saam met die Here Jesus. 'N ewigheid saam met God. Jy sien, dis waar dit is. Ewigheid saam met God. Of nie. En dit is hoekom ons moet gaan. Dis hoekom ons moet gaan praat. Dis hoekom ons moet gaan praat. Ons kan dit nie los nie. Broers en susters, weet jy wat is die probleem? Een probleem. Baie van ons het dooie harte. Ons harte het dood gegaan. Daar is nie meer lewe oor nie. Baie van ons het indifferent hearts. As iemand na die tyd vir my kan kom vertel van 'n woord wat indifferent in Afrikaans is, baie dankie. Ek wag vir jou. Onverskillig. Het maak die saak, harte, indifferent, geen om nie. Party van ons het selfsugtige harte. Ek wil net hê, dit moet na my toe kom, ek is 'n vatter, ek vat wat ek kan kry. Gee nog, totdat my arms te klein is om nog te vat. Maar jy sien gierigheid, dit moet hierdie ding, dat hy vat en vat. Weet jy, gierigheid kan nooit versadig word nie. Gierigheid bou net nog 'n skuur en nog 'n skuur. En dan sê die Here Jesus, jou dwaas. En dan sterf hierdie man terwyl die volgende skuur gebou word. Weet jy wat is vir my verskriklik? As jy in gemeentes kom, daar is mense wat sitters is. Wat is dit, 'n sitter? Hulle sit nie in die kerk. Hulle sit nie, dis die sitters. Hulle staan nie op en dan hulle gaan gebruik hulle gawes nie. Hulle gaan leef nie, hulle gawes nie. Iemand anders moet dit doen. Iemand anders moet gaan praat, iemand anders moet gaan preek, iemand anders moet die geld gee, maar myne is, wat ek het, is myne, want ek het hard daarvoor gewerk. Wie het vir die krag gegee om hard te werk? Wie het vir jou die suurstof gegee? Wie het vir jou hierdie pompie gegee om aan te hou pomp? Wie het dit vir jou gegee? Maar ek vat. Dis die sitters. Hulle bly net sit. O broers en susters, ons het te veel sitters in die kerk. Ons verstaan te min van hoe God in hierdie woord, in hierdie boek, sy hart bekend maak. Vergewe my hierdie twee volgende woorde, daar is nie so iets in die Queen's English Dictionary nie. So dit is nie skeppings. Julle kan dit vir die koningin aanstuur, sy sal baie trots wees daarop as jy dit aanstuur. We have un-God hearts. We have un-God hearts. We have un-Christ hearts. Ons is harte wat nie soos God sinne is nie. Ons het harte wat nie soos die Here Jesus sin is nie. Broers en susters, ons moet die ewigheid verreken. Ons moet die ewigheid verreken. Kan ek vra, het jy al die som van die ewigheid gemaak? Vir jouself en vir ander wat hom nie ken nie. Die sportsterre, die filmsterre, die politici.
wat die Here Jesus nie ken nie. En natuurlijk is nie alle sportsterre en filmsterre en politici ongered nie, dit sê ek hoegenaamd nie. Maar as baie van hulle. Daar is geld beskikbaar om mense te bereik met die evangelie. Daar is mense beskikbaar om mense te bereik met die evangelie. Daar is geestelike krag beskikbaar vir die evangelie na die uitstorting van die Heilige Gees, wat God hulle met krag gevul het. Maar weet jy waar lê die probleem? Dit lê by die onwilligheid. Ons het onwillige harte. We have un-God hearts. We have un-Christ hearts. Die mense sê, jy weet, daai persoon, daar is een roeping op sy leven. En jy? Daar is letterlijk in, op elkeen persoon in hierdie gebouw vanmorgen sy leven een roeping. Dit is een valse stelling om te sê, daar is een geroepene, God het my nie geroep nie. Wat maak jy hier? God het jou gemaakt en het jou geroep om een verskil te maak in mensense levens. En my broer en sister, as jy daai roeping nie gaan lewe nie, dan is het asof jou leven platval, dan is het as jou doel van jou leven vernietig word, en dan probeer jy jou met allerhande ander goed versadig, wat jou nooit sal versadig nie. Want daar is een ding wat jou sal versadig, en dis die roeping wat God vir jou gegee het. Kan ek vir jou vanmorgen sê, elkeen van julle wat in hierdie gebouw sit, daar is een roeping op jou leven. Daar is een roeping, en dit gee nie om wat jou naam is nie. En dit gee nie om hoe oud of hoe jonk jy is nie, of wat sy werk jy doen nie. God het een roeping geplaas op jou leven. Daar is nie net een roeping op Marian en Amanda nie. Daar is nie net een roeping op my en Anita, of Dirkie en Esther, of op Pieter en sy vrou, of op Janlo en sy vrou, enzovoorts, enzovoorts nie. Daar is een roeping op elkeen van onze leven. Die vraag, wat kan ek doen? Kan ek jou eerstens sê, die evangelie is een bonatuurlijke evangelie, en as jy die evangelie begin leef, dan is die goddelike krag beskikbaar in jou leven. Daar is goddelike krag beskikbaar. Gaan vanmorgen hier uit en gaan bid vir die siekes. Wanneer Jezus die 12 disciples in die 70 of 72 uitstuur, dan sê vir hulle, gaan drijf die duivels uit, gaan preek die evangelie en maak die siekes gezond. Wanneer jy uitgaan om het te doen, God is daar, hy sal het gezond maak. Jammer, ek het nie een gave van genezing nie. Die 72 het ook nie een gave van genezing gehad nie. Hulle het doodgewoon gegaan en vir die siekes gaan bid en God het die siekes gezond gemaakt. Ga naar iemand toe. En gaan bid vir hom, iemand wat jy ken. Daar is een vrou, sy begin werk, sy is in Argentinië. Sy begin werk by een plek, en die is 4000 ongerede mense rondom haar, wat basis allemaal ongered is. En sy weet nie wat om te doen nie, en sy bid. En sy kry een vertrek, en in die vertrek sit sy een stoel neer, is al wat sy daar sit, een stoel. En sy sit nog een stoel daar neer. En sy sê vir mense, sy sê vir al 4000, as jy in hierdie kamer ingaan, Jesus sit daar, praat met hom. Hy sal luister. Gaan sit in hierdie stoel en praat met die Heer Jesus. Sy sê, aan die einde van daardie jaar, het bykans almal van daai mense tot bekering gekom. Bykans al 4000. Net die eenvoudige ding wat sy gedoen het. En as jy na jou besigheid toe gaan, of waar jy ook al werk, vraag die Heere vir een plan. Vraag die Heere vir een plan. Wat daarvan as jy een klein postbusie maak, daar waar jy by jou besigheid, en jy sit voor die postbusie, skryf jy daar op gebedsversoeke, en jy sit kaartjies daar neer, en as mense vraag wat is dit, en sê, skryf gerus een gebedsversoek, een paar van ons sal graag vir jou wil bid. En wanneer God geantwoord het, kom vertel ons daarvan. Sal baie gauw
sal mense kom en gebedsversoeke kom inskrywe, want mense soek die Here Jesus. En hulle sal begin kom en jy begin vertel wat God gedoen het. En hulle sê, maar kan ek nog ene ingooi? En nog ene. En mense sal tot bekering kom. Gaan doen iets. Daar is mense wat nie wil glo nie, wat ver weg van God af staan. Gaan koop 'n boek vir die persoon. Jong, weet jy hoe goed is, hoe duur is boeke? Los 2 aande se uit eet, as jy 'n boek se geld hê. Ja, maar wat van die ateïste en die skeptici en die wetenskaplikes met al hulle goeders, wat kan ek sê? My broeders en susters, die kerk is nie sonder antwoorde nie. Onthou net, die kerk is nie sonder antwoorde nie. Die kerk het antwoorde. Daar bestaan hierdie ongelooflike illusie. Luister mooi. Daar bestaan hierdie ongelooflike illusie dat die evolusieteorie is uiteindelik bewys. As jy bewys nie, dis hoekom die teorie is. Trouwens, die wetenskaplikes sê, ons ontdek al meer probleme daarmee. Die wetenskap, kan ek jy mooi vra, die wetenskap kan God nooit bewys nie. Hy kan nie. Die wetenskap het geen manier om God te bewys nie. Fisika kan nooit metafisika bewys nie. Jy kan nie. Dit is absoluut onmoontlik. Maar jy sien, baie mense is by die plek wat hulle nie wil glo nie. Hulle is morele ateïste. Wat beteken as morele skeptici? Wat beteken hulle verkies om nie te glo nie, want dan moet hulle sonde erken en hulle moet verander. Mag ek het weer sê, die kerk is nie sonder antwoorde nie. Gaan lees 'n paar boeke. Gaan lees John Lennox. Gaan kyk 'n paar van die video's van Ravi Zacharia. Gaan kyk net. Dan sal jy sien, die kerk het antwoorde. Gaan soek hulle. Gaan leef hulle. Gaan vertel hulle. Gaan sê vir mense, hier is 'n boek van C.S. Lewis, Meer Christianity. Sê vir hom, lees hierdie boek. But don't waste your time with a casual inquirer. Never waste your time with a casual inquirer. Iemand wat net sê, wel, wat denk jy daarvan? Moet nie met hom praat nie. Los hom. As jy iemand vat en jy sleep hom aan sy hare tot by die kruis en jy los het, sal hy nog krag hê om op te spring en weg te hardloop. Maar as iemand met sy laaste stukkie energie by die kruis aankom, dan sal hy nie weg hardloop nie. Hy het nie krag daarvoor. En as jy nie weet wat om te doen nie, gaan koop vir jou 2 CD's van Dirkie van der Spy of van Pieter Badenhorst. Dis nice dominees. Of van Jan Lukeuler, moenie van die kwaai dominee iets koop nie. Gaan koop daai goeders. Man Dirkie, as hy mos aan sy das vat, dan kom iemand tot bekering. Hy kan net nuus ook, sy keel skoon maak. Koop het hy gegee vir iemand. Pieter is dieselfde. Party mense sê, hulle kom, ek man kom by 'n predikant, hy sê, dominee, jy moet asseblief saam met ons bid, ons wil al hierdie drakkies uit ons gemeenskap, hierdie ons wat draks gebruik, en ouens wat in die bendes is, ons wil hulle uit ons gemeenskap uitbid, hy sê, ek sal nie. Nee, ok, so, hy sê, dominee, wat sê jy? Hy sê, ek sal dit nie doen nie. Hy sê, my kind is ook 'n drakkie. Wil jy, ek moet hom uitbid, ek moet hom wegbid, hierso? Ek wil hy met tot bekering kom. Ek wil hy met die Here Jesus ontmoet. En hy het. En nou kan hy met ander praat. En hy lei hulle na die Here Jesus toe. 'N man, 'n mediese dokter, wat elke oggend daar in Bellville gaan staan hy by 'n bushalte. En baie keer is die bus bietjie laat. Busse is met baie keer laat. En betyds vir soms. En as hy daar kom,
dan het hy vir hom al een omgegroepie gebou. En hy begin praat met oor die Here Jesus. En hy vertel hulle van hom. En die groepie groei. Sy omgegroep. Dis sy selgroep. Dis sy klein huiskerkie. Dis sy klein huiskerkie. Sal jy nie vandag hier uitgaan? En sê, Here, wat kan ek doen? Waar kan ek nood sien? Kom ek gaan daarmee na mense toe. Daar is geweldige nood daar buitenkant. Jy sê, maar wie is ek? Precies. Jy is iemand in wie die almagtige God met sy soevereine krag woon. Gaan en gaan leef. My broer en suster, mense het Jesus nodig. Hulle het hom nodig. Gaan praat oor hom. Jy sê, maar mense wil nie hoor nie. Jy sê, waar nie. Weet jy dat statisties, die mense wat jy verby sal loop vandag, as jy shopping mall toe gaan, 25% van hulle is gereed om die Here Jesus vir oggend te ontmoet. 25%. Op enige tyd. Nie die sel is nie. Het verskil van tyd tot tyd. Mense is oop. En as hulle hom verwerp, bly praat oor Jesus, hulle het hom in jou geval nodig. Give them Jesus. This is what they need. Geef vir hulle die Here Jesus. Kan ek het nog iets op een ander manier sê? Sell them Jesus. Sonder geld. Maar gaan gee Jesus vir hulle. Jesus en die woord het sy eie krag. Krag is nie in jou. As jy sê, maar ek is te bang, ek weet jy om het te doen nie, jy is die geskikte persoon. God kan jou gebruik, vooral omdat jy nie weet nie. Sal ons bid? Here Jesus, wil vir elke persoon bid, wat reeds hierdie oorgawe gemaak het, wil bid dat jy hulle deur die Heilige Gees sal versterk, dat hulle nie moedeloos sal word nie, maar dat hulle Jesus sal gaan verkondig daar buiten. Ek bid vir elke persoon wat nou opgestaan het en gesê het, ek kan nie anders nie. Ek met my roeping gaan leef. I need to live my calling. Vul hulle met die Heilige Gees, Vader, sodat hulle dit kan doen.